Goeienaand en welkom by die Weersentrum aan die einde van 'n koue dag. Hierdie pragtige sneeufoto is geneem naby Dordrecht oor die noordoostelike dele van die Oos-Kaap waar ontwrigtende sneeuneerslae vandag voorgekom het. Op die satellietbeeld sien ons egter dat wolke, reën en sneeu vroeg opgeklaar het soos wat die koue front ooswaarts beweeg het, maar dit was 'n baie koue dag oor die sentrale en oostelike binneland. Die volgende koue front het ook gesorg vir bewolkte, reënerige en winderige toestande oor die Suidwes-Kaap. Die koue front beweeg vannag oor die Wes-Kaap en sal môre sorg vir reën langs die suidkus en die aangrensende binneland, en swaar reën kan vannag in die Kaapse metropool, die Oeverberg en ook die westelike dele van die Kaapse wynlande verwag word. Môre gaan egter veel warmer wees oor die Vrystaat en Gauteng as vandag. Ons maksimum temperature in KwaZulu-Natal bereik weer die laer 20s oor die binneland en 27 grade in Richards Bay. Dit bly egter koud in die Oos-Kaap waar ons reën verwag langs die kus en die aangrensende binneland. Slegs 18 grade in Bisho, 14 in Queenstown. Daar word nie môre sneeu verwag nie, maar reën so ver noord as Graaf-Reinet en Beaufort Wes. 16 grade in Oudtshoorn, baie koue toestande op die Suid-Kaapse kus met reën. In die suidweste verwag ons reën slegs in die oggend met 'n maksimum van 16 in Kaapstad en Langebaan. Die Noord-Kaap sal koud bly. Ons verwag slegs 9 grade in Sutherland, 12 in Calvinia met 'n bietjie oggendreën wat kan voorkom, maar dit sal 'n sonnige dag wees in Upington en Postmasburg. Warmer toestande as vandag in die Vrystaat. Bloemfontein het vanmiddag 'n maksimum van 10 gehaal, môre darm 16 grade. Sonnige weer in Noordwes na 'n baie koue oggend met 'n minimum van -4 grade in Potchefstroom, 0 in Zeerust en Rustenburg. Dit sal ook koud wees aanvanklik oor Limpopo, maar ons verwag aangename dagtemperature. In Mpumalanga temperature ver onder vriespunt oor die Hoëveld vandag, maar dit bly warm in die Laagveld met 26 grade in Bombela. Na 'n koue dag vandag in Gauteng verwag ons môre 'n maksimum bo 20 in Pretoria, maar dit sal 'n ysige oggend wees met temperature onder vriespunt oor dele van Gauteng. Dit gaan koel bly oor die suidelike dele van Namibië met temperature in die laer 20s, 25 grade in Windhoek en ons het weer eens warm toestande in die noorde. Die wind gaan môre baie ligter wees as vandag, maar ons verwag steeds taamlik sterk wind langs die Oos-Kaapse kus met 'n fris noordoostewind in Richards Bay. Sonnige weer Sondag, ons verwag hoër temperature in die ooste, maar steeds 'n moontlikheid van reën in Kaapstad en teen Maandag sorg die volgende koue front vir koue toestande oor die suidelike dele van die land. Dis al vanaf die Weersentrum, geniet die naweek.